Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek hou iemand dop wat blind is en hierdie persoon het 'n gidshond wat hom lei. En hy is so afhanklik van hierdie gidshond, net 'n band aan, nee, 'n band is in die hand en hierdie gidshond loop. Die hond is so fantasties opgelei. Kom hy by 'n verkeerslig, dan stop hy. Kom hy by 'n stopstraat, dan kyk hy links, dan kyk hy regs en dan stap hy oor as dit veilig is. Tussen mense deur lei hy hierdie blinde persoon net waar dit nodig is, dat hy nie sy voet stamp nie, dat hy nie in mense vasloop nie. En by roltrappe op, lei hierdie hond hom op met roltrappe tot bo. En baie keer is dit so dat ons 'n koning het wat ons lei, wat altyd daar is om ons te beskerm, altyd daar is om ons deur te dra. Ek het nie 'n gidshond nodig nie, maar ek het die lewende Seun van God wat permanent daar is om my te beskerm en te lei. En ek dank hom vir sy leiding in die lewe. Hy gee vir jou rigting aan, die rigting wat jy moet gaan. Partykeer moet jy maar net luister en partykeer luister ons maar net nie. Maar dit is so belangrik om die roete en die rigting te volg wat hierdie koning vir ons gee. Jy sien, want as jy sy pad loop, dan gaan hy jou beskerm. As jy sy pad loop, dan gaan hy nie jou voet in die klip stamp nie. As jy sy pad loop, dan gaan hy permanent jou kan deurdra deur moeilike tye. Ek dank hom dat hy my leidsman is, hierdie koning, hierdie Jesus. Ek gee hom al die eer, die lof en die aanbidding dat hy my leidsman is. 'n Lewensgroete.